Môre graad 9. Ons kyk vandag gou na gister se huiswerk van eksponente wat ek vir julle gegee het. Ons kyk na nommer 1. 7x tot die mag 4 maal 2x tot die mag 6. Onthou, ek het gesê jy begin by jou getalle, jy maal dit eers. 7 maal 2 gee vir my 14. X tot die mag 4 maal x tot die mag 6. Jy plus jou eksponente. Jy skryf jou x, so die 4 plus die 6 gee vir my die 10. So jou antwoord is 14x tot die mag 10. Nommer 2. 4x, die hele een in een hakkie, tot die mag 0 gee altijd vir my 1, want enige x tot die mag 0 is 1, plus 2. In hakkie sit ek 1, want onthou wat ek vir jou gister gesê het, x tot die mag 0 is 1, die 0 staan nie by die 2 nie, so daarom sit ek om in hakkie. Dan sê jy daar so 1, plus jou 2 mal 1, gee vir my 3. Nommer 3, kyk ons eerst in ons getalle. Jy deel jou getalle, 125 gedeeld dier 5, gee vir my 5. X tot die mag 4 gedeeld dier x tot die mag 2, onthou ons deel minus my eksponente, so ek sê 4 minus 2, gee vir my x tot die mag 2, en y kwadraat gedeel dier y tot die mag 1, trek my eksponente af en ek kry my y. As jy jou y geskryf het met die eniekie, doodraag. Nommer 4, het ek my 2 x y tot die mag 4, onthou my 3 moet met elke liewe 1 in die haakie se eksponent ingemaal word. As daar net 'n 2 staan, staan daar verskuilde 1, so ek sê 1 maal 3 is 2 tot die mag 3. My x is 1 maal 3 is x tot die mag 3. En ek sê y, daai 4 maal daai 3 is gee vir my y tot die mag 12. Jou laaste stap is jy werk daai 2 tot die mag 3 uit en jy kry jou 8 x tot die mag 3 y tot die mag 12. Nommer 5. 2a staan vast aan die hakkie, so daarom sit ek sommer dadelik daar 'n maal. Daai 2 moet ingemaal word met die ab tot die mag 2. So bokant die a staan 'n 1. Ek maal hom met die 2, so ek kry my a kwadraat. My b, 2 maal 2 is 4. B tot die mag 4. Goed, nou maal ek net. Voor daai a, 2b tot die mag 4 staan 'n 1. 2 maal 1 gee vir my 2. A maal A kwadraat is A tot die mag 3. En daar is nie 'n B by daai nie, so ek skryf my B tot die mag 4 saam met my antwoord. Goed, vandag kyk ons 'n bietjie na algebra. Dit het 'n bietjie swaar gegaan in kwartaal 1 met die inmal van hakkies. Jou vraagie sal altyd vir jou sê vereenvoudig. As ons kyk nou na die eerste 1a, 3, daai 3 moet inmaal met elke liewe 1 in die hakkie. So jy sê 3 maal a gee vir my 3a, 3 maal min 2 gee vir my min 6. En dis jou antwoord. Moenie verder gaan nie, jy kan nie hulle van mekaar aftrek nie, want daai 6 het nie 'n a nie. Dit is jou antwoord. B, my minus 2x, hakkie x min 2, daai minus 2x moet met die x mal, so minus 2x mal x geef my minus 2x kwadraat. My minus mal my minus geef my een plus, 2 mal 2 is 4 en ek skryf net my x by. Jy kan nie verder gaan nie, daar is 'n x kwadraat, en een x, verskillende terme. Goed, C, min x kwadraat plus x in hakkie min x. Ek skryf my min 2x daar, ek skryf my plus daar in hakkies. Goed, nou maal ek my x in. X maal min x geef my min x kwadraat. Een minus maal een plus, geef my een minus. So min 1x kwadraat minus nog 1x kwadraat. Minus 1 minus nog 1 is minus 2
x kwadraat. Ek het nou net extra stappen ingesit, maar gewoonlik kan jy een van die twee stappen uitloos. As jy vir my gesê het, dadelik een minus mole plus is een minus. Nommer D, min 2i in hakie i min x plus 2x hakie x min i. Goed, jy mal jou min 2i in met die i, dan krijg jy min 2i kwadraat. Jy vat jou min 2i en jy mal hom met die min x. Min mal min geef my een plus. 2i x geef my 2xi, ek skryf het net alfabeties. Nou vat ek my 2x, mal my x, is my plus 2x kwadraat. En ek vat laasens my 2x, mal my min i, wat vir my minus 2xi gee. Goed, jou volgende stap gaan kyk jy na gelijksoortige terme om te vereenvoudig. Min 2i kwadraat, daar is nie nog ene nie, so jy skryf hom in jou antwoord, min 2i kwadraat. Jou volgende stap is, jy gaan kyk, hier is een plus 2xi, minus 2xi. Nou, 2 minus 2 gee 0, hy val weg, wat bly oor? My 2x kwadraat. Goed, die volgende ene, nummer E, ek het my min x, hakkie, x min 3, sluit die hakkie, minus, hier kom my probleem, hakkie, x min 3, sluit die hakkie, nou staan my x achter. As ek nou vir jou raad kan gee, of hy nou gaan achter staan, of jou om voorin te staan, en solank hy teen die hakkie staan, kan jy hom voorin toe skuif. Ek stel voor, jy skuif hom net voorin toe, laat jy op die ou end een min x, soos ek hier geskryf het, kan inmal. Want anders dan gaan jy eers die minus moet inmal, en dan die x. Jy kan dit so doen, dit is dood reg. Goed, kom ons kyk hier, ons sê min x mal x is min x kwadraat. Minus x mal min 3, een minus mal een minus geef my plus, 3 mal x geef my 3x. Goed, my min x mal x is min x kwadraat, my min x mal my min 3, een minus mal een minus is een plus, x mal 3 is 3x. As ek nou gaan kyk om te vereenvoudig, my min x kwadraat, minus nog x kwadraat, geef my minus 2x kwadraat. My 3x plus my 3x geef my 6x en dis jou antwoord. Nummer F, min 2 hakie a plus 3a min 5a, sluit die hakie. Jy kan eers die hakie vereenvoudig, dit is doodreg. Ek het nou net dadelik begin en somme maar die min 2 met elkeen gaan inmal. Ek het gesê min 2 mal a is min 2a, min 2 mal 3a is min 6a, en min 2 mal min 5a geef vir my een minus, mal een minus geef vir my een plus, 2 mal 5 is 10 met my a by. Goed, nou gaan vereenvoudig ek net, ek sê min 2a, min 6a plus 10a geef my op die ouwe end 2a. Nummer G. Ek het 4a mal 5 plus 3a mal min 6. Onthou julle volgorde van bewerking wat jy ook in graad 8 geleer het. Mal kom eerste. As ons nou kyk, daar lê my mal, ek sit so my hakies om, en daar lê my mal, sit hakies om. My volgende stap het ek nou klaar gewys, jy kan dit so my eerste stap doen. En dan mal jy net, jy sê eerste, 4 mal 5a geef my 20a, plus 3
A maal min 6 is min 18a. Onthou, jy kan hom in hakkie sit. Dan moet jy net vir my sê, 'n plus maal 'n min gee vir my 'n min. So op die ouend sê jy 20a minus 18a gee vir my 2a. Nommer H. Het ek min 5 hakkie xy kwadraat minus 3 z kwadraat, sluit die hakkie plus 3 y kwadraat. As ek gaan kyk, my min 5 staan teen aan die hakkie, so ek sê min 5 maal 3 y kwadraat, geef my min 15 y kwadraat. Ek vat my min 5, ek maal om met my min 3 z kwadraat. Een minus maal een minus is een plus. 5 maal 3 is 15 met my z kwadraat daarby. En ek skryf my plus 3 y kwadraat by. Nou moet ek net gaan vereenvoudig en ek gaan kyk waar is al my gelyksoortige terme. Soos ek kan sien is daar y kwadraat en daar y kwadraat. Onthou om vooraan sy teken saam te vat. So ek sê min 15 y kwadraat. Plus my 3i geef my min 12i kwadraat. Daarin kan nie met x aftrek nie, so ek skryf net by plus 15z kwadraat. My volgende ene i, waarvan party vergeet om daai minus in te maal, daai minus 2a staan glad nie vas in daai hakkie nie. So waar die vangplek in hierdie somme is, en hulle hou nogal daarvan om te vra, is voor daai hakkie daar, staan 'n verskuilde 1. So op die ouend moet jy daai minus 1 inmaal, wat gaan veroorsaak dat elkeen se teken gaan verander. So ek skryf my 2a minus 2a, ek vat my min 1 en ek maal hom met my min a, 'n minus maal 'n minus is 'n plus, 1 maal a is a, jy kan 'n 1 daarvoor skryf, is dood reg. Min 1 maal 6a gee vir my min 6a, en min 1 maal min 4 gee vir my 'n minus, maal 'n minus is 'n plus, 1 maal 4 is 4. Nou moet ons weer gaan vereenvoudig, ek kyk na al die terme wat 'n a in het, daar is my min 2a, my plus a, min 6a. Min 2a plus a, min 6a, geef my min 7a, daar bly net 'n plus 4 oor, hy kan nie saam met x geplus of gemin word nie, so ek skryf hom net so in my antwoord. Nommer j, min 3x kwadraat y in hakkie, xy min 4, ek maal in my min 3x kwadraat y maal my x y geef my minus 3 x 2 maal x geef my x 3 en y maal y is die y kwadraat. My minus maal my minus is my plus en ek kan net my getalle maal 3 maal 4 geef my 12 en ek skryf my x kwadraat y daarby. Hy kan nie vereenvoudig nie. Hy bly net so. Nommer k, 4 maal min 2 tot die mag 2 minus hakkie min 2a kwadraat, sluit die hakkie. Goed, hierdie een is nogal maklik. Ek het hom nou baie vinnig gedoen, so kom ons gaan kyk gou daarso. Ek kan daarso skryf 'n 4. Min a kwadraat beteken minus a maal minus a. Nou, 'n minus maal 'n minus is 'n plus en a maal a is a kwadraat. So my 4 maal my a kwadraat gee vir my 4a kwadraat. Al wat jy hier moet doen is jy met die teken inmaal. 'n Minus maal 'n minus is 'n plus 2a kwadraat. Nou moet jy mooi gaan kyk, jy moet vereenvoudig.
4a kwadraat plus 2a kwadraat is 6a kwadraat. Goed, beskou die uitdrukking. Jy het dit in graad 8 ook gedoen, so ons hersien dit gewoonlik net in graad 9. Hulle gee vir jou minus 3 x tot die mag 5 plus 4 x tot die mag 4 plus 3 y min 7. Dan vra hulle vir jou, hoeveel terme is in die uitdrukking? Nou, om terme te skei in 'n uitdrukking, word geskei met 'n plus en 'n min teken. As ons nou daar gaan kyk, daar is 'n plus en daar is 'n min. Hoeveel terme is daar? 1, 2, 3, 4. So daar is 4 terme. Hulle sê hierso vir jou, skryf die konstante term neer. Nou, die konstante term is gewoonlik net die getal. Hy het nie 'n x of 'n y of niks by nie. In hierdie geval moet jy mooi gaan kyk. Jy kan nie vir my net 7 skryf nie. Onthou, die teken staan altyd vooraan, so dit is min 7. Die konstante term is min 7. Nou vra hulle, wat is die hoogste graad van die uitdrukking? Nou, die hoogste graad van die uitdrukking is die hoogste eksponent, die grootste eksponent. As ons nou daar gaan kyk, is x tot die mag 5, x tot die mag 4 en 'n y. Nou, die hoogste eksponent is 5. So, jou antwoord is 5. Jou volgende vraagie by nummer 4 sê hulle, wat is die koëffisiënt van x tot die mag 5? Nou, die koëffisiënt is die waarde voor x tot die mag 5. Die waarde voor x tot die mag 5 is min 3. So, jou antwoord is min 3. Hier is baie makkelijk. Het is makkelijke punte om te kry. Goed, bereken die waarde van die uitdrukking as x gelijk aan 1 is en y gelijk aan 1 is. So hulle wil nou op die ouend 'n waarde hê. So wat dit beteken, in x se plek gaan vervang ek 'n 1 en in y gaan vervang ek 'n 1. So dis basies substitusie. Goed, ek het om hierdie kant gedoen. Goed, min 3 in hakies, waar x gestaan het, sit ek 'n 1, sluit my hakie tot die mag 5, plus 4, waar x gestaan het, sit ek 'n 1, sluit my hakie tot die mag 4, plus 3, hier het gestaan 3y, in y se plek sit ek 'n 1, min my 7. Nou, al wat jy nou moet doen is, hy tel gewoonlik so 2 tot 3 punte, hang af, jy moet maar kyk. Jy moet stappe wys. Goed, minus 3. 1 tot die mag 5 bly 1, so min 3 maal 1 is min 3. 1 tot die mag 4 is 1 maal 1 maal 1 maal 1, maal, geef jou 1, maal 4 geef my 4, 3 maal 1 is 3, min my 7, en as ek gaan kyk, min 3, plus 4 plus 3 min 7, geef my antwoord van min 3. Nou, om vir jou basisse opsomming te maak, het ek hier vir jou geskryf, onthou. Terme word geskei met 'n plus en 'n min teken. Die konstante term is die getalwaarde in die uitdrukking. So dit is die getal. Konstante term is die getal, of het nou 'n plus 7, min 2 plus 4 is, dit is die konstante terme. Die hoogste graad is die hoogste of die grootste eksponent in jou uitdrukking. So as daar nou 'n x tot die mag 5 was, dan is jou antwoord 5. As daar 'n x tot die mag 2 was, wat die grootste was, is jou antwoord 2. Die koëffisiënt is die getalwaarde voor 'n x. Nou, die koëffisiënt, onthou net, die waarde voor die x. Sê nou maar, hulle vraag vir jou die koëffisiënt waarde voor of van
3x kwadraat van die x kwadraat, so dan gaan jou waarde 3 wees. Bereken die waarde van een uitdrukking, dat jy moet maar kyk wat hulle vir jou gee, een substitutie. Substitutie, jy moet in vervang. Daarom sê ek vir jou hier, vervang die waarde in, waar x staan in die uitdrukking. Goed, nou hier het ek vir jou werkies gegeven vandag, gaan vir jou tyd gee om het af te skryf. Hulle sê beskou die uitdrukking min 7x tot die mag 3, min 4x tot die mag 4 plus 3x min 2. Jou eerste vraag is, hoeveel terme is daar? Kan het so lang afskryf en dit gaan een bykie inoefen. Nummer 2, gee die constante waarde. Nummer 3, wat is die hoogste graad? Nummer 4, wat is die koëffisiënt van x? En dan laaste, bereken die waarde van die uitdrukking as x gelijk aan min 1 is. So in x moet jy, sy plek moet jy min 1 gaan sit. Goed, skryf hom vir jou af.